KitKat is 7 maande oud en wys groot belangstelling. Nie in muise of voels nie, maar eerder golf. KitKat se mense pa en ma, Chris en Marlies Smith van Bloemfontein, het haar afgeneem toe sy onlangs die Britse ope gekyk het. Sy was duidelik gefassineer met die klein wit balletjie. In 'n eksklusiewe onderhoud het sy ook erken dat haar gunsteling speler niemand anders as Tiger Woods is nie. Ons sê